Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit 2 Korintiërs 6 vers 2. Want hy sê, in die tyd van die welbehae het ek jou verhoor, en in die dag van heil het ek jou gehelp. Kyk, nou is die tyd van die welbehae. Kyk, nou is die dag van heil. Vandag se boodskap is getiteld Elke dag, die hele dag. Dis 'n stap vooruit in jou Christelike lewe wanneer jy tot 'n vaste besluit kom dat jy getrou elke dag sonder versuim deur die woord en gebed jou omgang met God wil hê. As jy ernstig is, sal jou volharding met sukses bekroon word. Wanneer jy soggens wakker word, sal God eerste in jou gedagtes wees. Dan sal jy tyd afsonder vir gebed. Gedurende jou gebed moet jy God ook 'n kans gee om homself aan jou te openbaar. Dan mag jy vrymoedig jou begeertes aan God bekend maak en vertrou op 'n antwoord van hom. Later in die loop van die dag, al is dit slegs vir enkele oomblikke, sal jy tyd afsonder om jou gemeenskap met God te versterk. Saans is dit goed om in stilte afsondering met God te verkeer, sodat jy terugblik oor die dag kan verkry, jou sondes kan bely en die versekering van vergifnis kan ontvang. Jy sal insig kry van hoeveel jy nog tekort skiet, en dit sal vir jou duidelik word dat jou wagwoord moet wees elke dag, maar ook die hele dag. Jy sal begin sien dat die Heilige Gees onafbroke in jou woon, net so onafbroke soos jou asemhaling. Dit sal vir jou vreugde wees om in die binnekamer deur die geloof die versekering te verkry dat die Heilige Gees, die Here Jesus, ja, die Vader self, die hele dag aan jou sy nabyheid en bewaring skenk. Die Heilige Gees sê, vandag, kyk, nou is die tyd van die welbehae. 'n Man wat 'n gevaarlike operasie ondergaan het, vra die dokter, hoe lank moet ek nog hier lê? Die antwoord was, nie langer as een dag tegelyk nie. Dit is ook die wet in die Christelike lewe. God het die manna daagliks gegee. Die môre en die aandoffers op die altaar was 'n daaglikse instelling. Deur hierdie dinge het God sy kinders geleer om per dag te lewe. Probeer om vandag heeldag op die leiding van die Heilige Gees te vertrou. Jy hoef jou nie oor die dag van môre te bekommer nie. Berus in die versekering dat hy wat vir jou hierdie dag gaan lei, môre nog nader aan jou sal wees. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons loof U dat ons nooit hoef skaam of bang te wees om met U te praat nie, want Jesus se lewe het dit vir ons moontlik gemaak. Ons juig oor die opdrag dat ons U dienaar en priester kan wees en ook dat ons kan jubel oor die wete dat ons oorwinnaars is, ongeag watter struikelblokke op ons pad geplaas is. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.